Onse Vader, Here Jesus Christus, mag ek U vra, hoekom daar tye kom wat dit voel of ek besig is om my greep op die lewe te verloor? Here, dat ek soos die verlore seun vaderloos voel, terwyl ek weet U het my nog nooit verlaat nie, nog nooit nie. Dat dit voel ek lê my kind soos Abraham op die altaar neer. U ken die omstandighede. Ek bely, Here, so baie keer probeer ek maar weer en weer my eie paadjie loop. Dan werk my gedagtes oortyd en dan kom die verkeerde gedagtes my gedagtes binne. My God, mag ek as U kind vra, is ek alweer op 'n afdraaipad soos die verlore seun? Hoe hulpeloos is ons sonder God, onse Vader, né? Hoe groot kan 'n berg lyk, 'n vreemde pad van moed verlore. Maar Here, U is getrou en U antwoord my nou. Ek hoor U stem deur die heelal weergalm. Het die verlore seun verlore geraak? Het Abraham vir Isak geoffer? Het die apostels in die hel beland? Het die disippels verlore gegaan? Het Samson se blindheid sy krag van my af weggeneem wat hom die krag gegee het? Het Dawid teen die reus Goliat gesneuwel? Hoe het die mure van Jericho omgeval? Is dit maar 'n wind wat daar gewaai het? Kon die Satan Job doodmaak? Het Paulus in die knel voetblokke in die tronk gesterwe? Het Jesus aan die kruis gesterwe? En so kan ons aangaan en aangaan. Here, ek gee my weer vandag opnuut aan U oor. Vergewe my asseblief my twyfelagtige gemoed, my sonde, my verkeerde dade, my wegdwaal op verkeerde paaie afdraai, Here. Vergewe my asseblief. Ag Here, ek is jammer. Ek sien ek het werklik nie 'n probleem nie. Geen berg, geen probleem, geen siekte of pyn. Geen mens kan my siel iets aandoen nie, Vader, want U is daar vir ons, U kinders. My berg het verdwyn, want ek kyk soos Petrus nou in Jesus se oë en ek hoor U opnuut vanoggend in Spreuke 3, 5 en 6 sê, U sê dit baie duidelik. Vertrou op die Here met jou hele hart. Moenie op jou eie begrip, ek herhaal, moenie op jou eie begrip staat maak nie. Soek sy wil in alles wat jy doen en hy sal jou wys watter pad om te volg. Baie dankie vir hierdie splinternuwe dag en dankie dat U ons rots, ons verlosser en die Here van ons lewe is. Net U en U alleen, Here. Ek kan nie wag om by U in die ewigheid te arriveer nie. In Jesus se naam bid ons vanoggend en ons sê, loof U heilige naam. Ja, want U, o Here, is heilig. Dankie Vader vir U genade liefde. Amen.